Kerels, julle gaan my nou nie glo nie. Beloof gou wat die fok gaan hier voor my aan. Yes! Van wanneer af ry fucking mense cheetahs in hulle bakkies rond, massahare. Hierdie ou gebruik moet Buffelsfontein want hy's fucking taaf. Weer 'n fok light cheetahs in sy bakkie en maak dit net so toe.